Baie dankie. Nou ja, soos met 'n eredienst, soos wat ons gesê het ook vir mekaar al in 'n vorige diens ook, alles wat gebeur tydens hierdie eredienst, al die elemente van 'n liturgie, vorm deel van een ruimte waar ons aanbid, waar ons met die Here praat en vra om van hom te hoor, van die Here te hoor. En die liedere ook word gekies om by die boodskap aan te val. So, dankie daarvoor ook vir al die moeite wat daarin gaan en ons het donderdag ook met die oefening voor die tyd, toe bid ek ook en toe sê ek, vra ek ook aan die Here, ons sal nie net, dat ons net hier inval nie, maar om ons regtig voor te berei vir die diens. En interessante dinge het gebeur in die week, oor die algemeen, vir ons allemaal dink ek. Ek wil vra dat ons dan nou die skriflesing doen, ons het klaar gevra vir die bediening van die woord, gebed vir die bediening van die woord, en ons lees uit Jakobus 1 uit, vers 19 tot 27. Ek kan in die eie Bybel volg, of op die skerm kyk ook, het sal daar so ook vertoon, en ek wil vra dat die klankpersone net met die skriflesing net vir my aan, klik met die volgende, want daar kyk ek nie op twee plekke nie. Ja, Jakobus 1 vers 19 tot 27, kom ons lees hom saam. My liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister. Nie te gauw te praat nie, en nie te gauw kwaad te word nie. Een mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim, wat so welig tier en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het. Want die woord kan julle red. Julle moet doen wat die woord sê en het nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julle self. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Egte en suiwer godsdienst voor God die Vader is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. En ons lees dan nou vir eers tot daar. Nou, miskien is daar 'n paar goed wat nou al uitgestaan het vir u en oorgewonder het, of dalk 'n wenkbrauw of twee gelig het, maar ons gaan so 'n bietjie deur hierdie teks werk en natuurlik is daar 'n paar temas wat ook opgeduik het, wat ons ook gaan hanteer. En die tema is om gelukkig te wees in alles wat jy doen. Ek wonder of u nou gewonder het, hoe op aarde het ons daai tema nou gekry uit die teks uit, maar jy gaan nou sien, dis eintlik vir my so mooi hoe alles by mekaar kom. Ek weet nie hoekom ek nog steeds elke keer verbaas is oor hoe wonderlik die woord is nie. Ek moet het ons nou al verwag, teen die tyd. Maar ek het gesukkel met hierdie preek. Althans, ek het gestoei met hierdie preek. Ek het gestoei met hierdie teks. En ek het maandag begin stoei. En ek gaan nou verduidelik hoekom ook, maar het my so rukkie gevat om vast te stel, wat probeer die Here nou hier vir my sê? Want het gevoel, hierdie is die teks. Hier is die teks vir Sondag. Ek kon nie verstaan in die eerste plek, wat gaan nou hier aan nie? Dinsdag stoei ek nog steeds. So gelukkig sit nie fisies stoei nie, ek's nie fiks nie. Maar nou sukkel ek nog steeds, nou het ek al 'n idee van wat hier aangaan en ek voel op my hart wat die Here nou, jy weet, probeer sê, maar nou begin ek by myself dink, as die hart van hierdie teks is wat ek dink het is, moraliteit en gehoorsaamheid, dan sit ek so 'n bietjie met 'n, nie probleem nie, maar dan sit ek met 'n uitdaging, oor twee redes. Rede 1 is, twee weke terug, was die preektema wat ons met saamgesels het, het ek genoem, wat nou? Of, ja, was die 26ste, tweede januari se preek gewees, raak met mekaar met die, tweede januari gewees, wat nou? En aan die hart van dit was, ons moet met alles wat ons doen, moet ons die Here dien. Ons moet nie net vashak tussen Kersfees en Paasfees, spesifiek het ek nou genoem nie. Natuurlik is al baie goed wat ons vier in die jaar ook, maar die preektema daar was, ons moet met alles wat ons doen, die Here dien. En ek
Toch, dit is nou die eerste rede hoekom is vir my moeilik is hierdie preektema. Want regtig nou weer, dit is die eerste ding wat hier in my kop gaan het. Die tweede ding is, omdat het gaan oor moraliteit, wat een sterk thema is in Jakobus 1, moraliteit en gehoorzaamheid, toe kon ek jy help as om te stoei met die gedachte van, wie die reg om oor moraliteit te preek, as ons allemaal maar foute maak nie? So dis die twee goed wat ek toe mee stoei. Wie die reg om oor moraliteit te preek, is het nie tussen jou en die Here nie? Nummer 1 en nummer 2, regtig weer hierdie preekthema. Maar dit is nie herhaling nie, moet nie waar nie. So die wie online kyk, moet nou nog nie daai kruisie regsbo druk nie. Ons luister na die preek en dan hoor ons wat die Here vandag vir ons wil sê, opnuut ook. Maar soos wat ek toe nou dinsdag verder werk met die teks, toe gaan daar so liggie aan. Toe gaan daar 'n liggie by my aan en ek besef, maar het gaan nie oor wie die reg om oor moraliteit of so te preek nie, maar het gaan oor, dalk moet ons so bykie vanuit 'n ander hoek ook praat oor gehoorsaamheid. Dalk moet ons bykie praat oor hoe mooi dit ook is om gehoorsaam en moreel, ethies, korrek te leef, volgens die wil van God. Nie net dat het gaan oor, daar is 'n strafkant, daar is 'n swaar kant aan om moreel en ethies te leef nie, maar daar is 'n mooi deel ook aan dit. En daarom ook in 'n latere vers, daarom maak hierdie tema sin, die gelukkig. Ons gaan daarby uitkom om te sien, maar jy kan geluk ook vind in die Here se wil en sy wil uitleef. Dit klink vanselfsprekend, dit klink soos hulle sê obvious, né? Dis lekker om die Here te dien. Maar hoe gereeld herinner ons onsself daaraan? Ek het gaan kyk na twee tekste spesifiek, of een ander spesifieke tekst wat ek wil vergelyk met hierdie een wat ons nou vandag gelees het, en dis uit 'n bekende tekst, Filippense 4 vers 4, vir julle sal het ken van Jubelklub ook daar so, weet hy, Filippense 4 vers 4 sê, ek gaan nie verder sing nie, want dan gaan allemaal weg hardloop, dis die liedjie wat ook sê, verbly jou in die Heer, die tekst sê, en ek gaan net die 3 vers, van 4 vers vir ons lees, vers 4 tot 7, het sê, wees altyd bly in die Heer, ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense, die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nou, dis belangrik om daai twee te vergelyk, want die woord wat daar gebruik word, bly, wees altyd bly, en gelukkig, of geluk, wees in wat hy doen, wat te sien in Jakobus, is amper die selfde woord in Grieks, en ek gaan nou verduidelik hoekom dit nog steeds verskil, hoekom hulle nog steeds eintlik twee verskillende woorde gebruik, maar Jakobus het vooral klem geplaas op wat jy doen, wat jy hoor, wat jy sê, of hoe jy praat althans, en dit laat my dink aan hy, en dan praat ek nou alweer Engels, maar jy het allemaal seker al hy prentjies gesien, of hy, dis ek beeldjies wat jy tuin mee kan vervier, wat ook al van see no evil, hear no evil, speak no evil, en op WhatsApp is daar die apies wat jy kan gebruik, ons allemaal gebruik hierin maar om verbaas te wees, maar dit het my daan toe nou laat dink, en het was jy eindelijk maar universele ding ook, dit is eindelijk nie net die christelike geloof wat sê, dit is belangrik hier, maar allemaal weet, ons moet nou nie verkeerde dinge sê, doen en praat nie, maar toch doen ons, en toe maar, hier is nie die les vir die dag wat jylle moet notas en examens van neem nie. Hierdie is die Griekse woorde wat gebruik word, wat ek na verwys het. Links is die een wat gebruik word in Filippense, en rechts is die een wat gebruik word in Jakobus. Nou selfs in die woordeboek, die Griekse woordeboek, die Leonida woordeboek, is hulle net twee woordjies onder mekaar, so nabij ook is hulle aan mekaar in termen van betekenis. Die een wat in Filippense gebruik word, die gairo, hy word al gebruik het sê, to enjoy a state of happiness and well-being, to rejoice, to be glad. Met ander woorde, dit is om te waardeer, om gelukkig te wees, om bly te wees, om net te wees, bly te wees. Die een in Jakobus, Makarios, sê, pertaining to being happy, with the implication of enjoying favorable circumstances. So, bykie van een verandering, want dit is nie net om bly te wees nie, terwille van in die toestand van blydskap te wees nie. Die in Jakobus is om bly te wees as gevolg van iets, of omdat iets gedoen word, of omdat iets een toestand is wat jou bly maak. En jy gaan dit ook sien in die Afrikaans.
We gaan het ook zien in Afrikaans, ons gaan niet lang hierbij vasthak nie, moet nie bekommerd wees nie, dit lyk soos 'n toets. maar om werkelijk, soos ons daar sien in vers 25, ek gaan net vers 25 nou lees, maar iemand wat om verdiep in die volmaakte wet wat een mens vry maak en om daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Hoor hy skakel, nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Nie wees altyd bly, net wees altyd bly in die Here nie, dis fantasties, ons moet albei tekste uiters ernstig opneem. Want Filippense sê, wees altyd bly in die Here. Jakobus sê, hy gaan gelukkig wees in wat hy doen, jy gaan gelukkig wees in wat jy doen, as wat jy doen, verdiep in die volmaakte wet wat die mens vry maak en om daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie. So as jy werkelijk jou verdiep in die wet van God, die wet wat ons vry maak, jy hoor dit, jy vergeet het nie, jy is nie soos wat jy in die spieël kyk, wegloop en vergeet hoe jy lyk nie. Jy hoor die woord van die Here, jy hoor die wet, jy gaan leef dit uit en daarin vind jy geluk. Dit sê die tekst vir ons, sê, ek probeer nou niemand hier oortuig nie, dis wat die wet hier so vir ons sê, die woord vir ons sê. So daar is twee opdragte as ons kyk na die tekste. Die ene is om altyd bly te wees in die Here, omdat ons moet altyd bly wees in die Here. Dit sê dit net, ek herhaal wees bly, wees inskikkelik, en dan gaan dit so aan. Dis een opdrag, die ander een is, verdiep jou in die volmaakte wet, en dit vind jy ook geluk, want dis lekker. En dit herinner my aan nog 'n liedjie, en aan hom gaan ek verseker nie sing nie, want dan gaan vir al die jubelklap en kategese ouers nou vir die rest van die dag het in hulle kop laat vassit, want hy herhaal homself baie ook, maar het is so lekker om die Here te dien, ons het hom al baie in die kerkgebou gesing, het is 'n lekker liedjie, die kinders hou ook baie daarvan, ek like het ook eindelijk, het is lekker om die Here te dien, en het is nie net lekker omdat ons het nou vir onsself wel lekker maak nie, maar het is omdat die woord vir ons sê, as iets spesiaal daaraan om Here te dien. En dis waarom ons ook inskakel, ek het ook donderdag in die gebed, en voordat ons gebid het ook, met die voorbereiding vir volgende diens, het ek ook gesê, ons is nie net hier om, dat ons extra tyd het en nie weet wat om met onsself te maak nie. Ons dien nie die Here met ons gawes, of het nou agter 'n rekenaar is, of agter 'n kamera is, of 'n gitaar, of 'n mikrofoon, of waar ook al, of dalk miskien met die sanitering toestel en so by die deur nie, ons is nie hier omdat ons extra tyd het nie. Ons is hier van is, die Here vra vir ons, dat ons om sal dien. Die Here het die behoefte om met ons 'n verhouding te hê. En wat vereis 'n verhouding? Moeite. So die tekst sê ook nie vir ons, dat jy gaan gelukkig wees in wat jy doen, want is moeiteloos nie. Die tekst sê ook nie vir ons, jy gaan gelukkig wees in wat jy doen, omdat dit eenvoudige klein takies is nie. Nee, dit is moeilik ook. Ek het 'n klein boekie by die huis wat ook sê, Here gee my tog net 'n kleiner opdrag. Nie los my uit, of Here, en ek sê dit met respek, nie moenie my 'n opdrag gee nie, of ek sien nie nou kans nie. Nee, baie keer sê ons, Here gee my net 'n kleiner opdrag, asseblief. Maar die Here roep ons om jou te verdiep in die volmaakte wet. En daarom het ons ook gawes. Daarom het ons elkeen ook 'n gawe, soos ek gesê het, of het agter 'n rekenaar, waar ook al is, ons elkeen 'n gawe wat ons kan gebruik ook. So vir Jakobus, gee hy vir ons soveel meer rede nog, om in ons geloof te verdiep, en in die wet, ons te verdiep. Want, soos wat ons in die tekst gelees het, ek wil net 'n paar verse aanhaal, ek gaan so begin hier, gevindig by vers 20, 'n mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Okay, nou ons weet ook, byvoorbeeld, Jesus het ook kwaad geraak, byvoorbeeld, daar is baie gevalle in die Bybel ook waar daar mense is ook wat kwaad raak. So kwaad word is een ding, maar as jy kwaad word en nie doen wat reg is nie, ander story. En nou raak hy kwaai. Nou begin die skrywer van Jakobus hier kwaai raak. Hy sê, daar moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim. So hy begin nou sterker woorde ook gebruik. Nee, dis soos as jy met iemand begin praat oor 'n ernstige saak, en soos wat jy praat, begin jy self eindelijk ons 'n bietjie opjaag. So nou begin hy sommer praat van onsedelikheid en vuilheid. Ongeregtigheid wat jy moet opruim. Nou gaan hy oor en ek spring na vers 22 toe, waar hy 'n bietjie sagter begin praat weer. Julle moet doen wat die woord sê,
en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg jylle jyleself. Raak ek wees 'n bietjie kwaai. En dan gaan hy oor na vers 26 toe, want het sy nou na die gelukkig wees een. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. En met die vers het ek vas, bietjie nie vasgesit nie, maar die vers het ek ook mee gesukkel, ook gestoei. En ek het dan kommentaar ook gaan kyk toe en is eintlik so voor die hand liggend ook hoekom, of die nie oplossing nie, maar die verklaring ook al van, het praat nie van geloof nie, het praat van godsdienst. Die gehoor hier, die woord is godsdienst. Sy godsdienst is waardeloos. As iemand dink hy is godsdienstig, nie gelovig nie, godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom, hy bedrieg homself, sy godsdienst is waardeloos. Ek het gesukkel met dit ook, want is preek ons nie gereeld, en sê ons nie gereeld vir mekaar verhouding is tussen jou en die Here nie. Ek het die eerste twee redes wat ek gesê het, hoekom het 'n moeilike teks was vir my hierdie, het ek ook gesê, maar wie is nou geregtig daarop om oor moraliteit te preek? Selfde tyd ook, wie is nou geregtig daarop om te praat oor wie se godsdienstigheid is waardeloos en wie se nie? Dis moeilik. Maar Jakobus het so 'n bietjie kwaai geraak. Dis omdat hy twee kante van daai muntstuk gehad het. Hy het in die vers net voor het gesê, jy gaan ook geluk vind, of gelukkig wees in wat jy doen, as jy gehoorsaam is. So hy vat dieselfde muntstuk, hy selfe boodskap wat hy sê, ons moet gehoorsaam wees, ons moet doen wat die wet vir ons sê, ons moet ons verdiep in die volmaakte wet van God, in die woord. Want, een kant van die muntstuk, jy gaan gelukkig wees in dit, want as jy dit doen, jy gaan gelukkig wees daarin. Maar ook as jy dit nie doen nie, dan jou godsdienst leef jy dan nie uit nie, so wat beteken dit dan? So is 'n rowwe boodskap, as ek dit so kan stel. Dis 'n rowwe boodskap eintlik. Maar gelukkig is dit 'n mooi boodskap ook. Want hy praat van gelukkig wees in wat jy doen. En dit is ook eintlik interessant vir my, as jy so 'n bietjie gaan kyk oor die agtergrond van die boek Jakobus. Hy het so 'n bietjie geskryf vir die vroeë kerk, Christen in die vroeë kerk. En dit is natuurlijk baie sterk Joodse invloed nog gewees in daai tyd. En hulle was in elk geval baie ingestel gewees op gehoorsaamheid teenoor die wet en so. En daarom elke gewoonlik, nie elke keer nie, maar gewoonlik wanneer die volk Israel en so aangespreek was oor gehoorsaamheid, is dit gewoonlik omdat hulle regtig ongehoorsaam was in 'n sekere opsig. Goue kalf of die briewe aan Petrus, van Paulus ook af, of Timoteus, is gewoonlik nou maar 'n groot kwessie, 'n groot probleem wat in die kerk ontstaan het, 'n groot ongehoorsaamheid. Maar Jakobus het eintlik maar net, hy het hier regtig gesê hierso, julle het hierdie gedoen, wat ek kon nie, die vorige deel van vers 12 af, praat oor versoeking en verleiding, maar Jakobus klink vir my hier asof hy eintlik eerder net wou gesê het, kom ek herinner julle hoe belangrik is gehoorsaamheid, en moraliteit, omdat dit jou ook vir jou lekker gaan wees om die Here te dien, om gehoorsaam te wees, om moreel, ethies, korrek te leef. So uiteindelik so'n bietjie van 'n ander hoek al ingevat, wat vir my mooi is, dis wat ek nou gesê het, ons kyk so'n bietjie van 'n ander hoek af na moraliteit, nee? Omdat dit lekker is om moreel te leef, nie net oor die dade nie, maar omdat jy weet, daar's 'n rede agter hoekom jy so leef. Die rede is hierdie oneindige, almagtige God, wat jou lief het, wat jou roep om te dien, en gehoorsaam te wees, in die woord te volg. As jy nou Facebook het, en gesien het wat daar gepost was, geplaas was, of die nuusflits gister ontvang het, oor vannagse diens, het ek daai vraag daar ingesit. Ek het gesê, maar, miskien moet ons osself bietjie hierdie vraag vra. Ekskuus. Miskien moet ons self bietjie hierdie vraag vra. En is dalk 'n retoriese vraag, of nie 'n retoriese vraag nie, maar dalk baie persoonlike vraag. So, is miskien dalk iets wat jy wil deel nie. As jy wil met iemand gesels daaroor, dit sal ook dalk goed wees. Dit sal ook wees vir verhoudinge bou en ook saam die Here so dien. Maar vra jouself dalk meer gereeld die vraag: wat maak jou gelukkig? Wat bring vir jou vreugde? En wat doen jy, wat maak het vandag 'n goeie dag was? Wanneer jy jou kop op die kussing neersit vanavond, of as jy nie met die kussing slaap, ek weet jy op die matras neerle, voordat jy jou oë toemaak,
Wat maak het, wat het jy gedoen wat vandaag een goede dag gemaakt het? En my hoop vir elkeen van ons, vir my insluitend, is, ek hoop dat ons dit kan beantwoord. En ek hoop dat ons dit kan beantwoord met een antwoord wat die Here trots maak. Dat die Here soos een trotse ouer kan sê, ja, jy het een goeie dag gehad. Ek dink dit is, as ons die Here kan sien in al die vrae, dan dien ons ook met gehoorsaamheid. Want dan vind ons ook geluk in diensbaarheid en getrouheid in die Here. Wanneer ek vandag gedoen het wat die Here van my verwag, al is dit iets kleins, al is dit, ek het vandag iets uitgeleef van wat Christus vir ons kom leer het. Ek het vandag iets van die liefde van God uitgeleef. Ek het vandag miskien genade teenoor iemand betoon. Nie geskel op die ou wat voor my indruk op die M3 nie. Miskien is al iets wat jy kan prakties uitlig, of uitlig wat jy prakties gedoen het, wat sê, vandag is een goeie dag, want ek het iets van Godse liefde uitgestraal. En dis my gebed vir elkeen van ons, dis my hoop vir elkeen van ons, en ek wil dan daarom ook gaan na die laaste deel van die tekst toe, want ek het nou gepraat van om iets prakties te doen, om prakties, wat doen jy? Maar in vers 27 sê dit eindelijk mooi, echte en suiwer godsdienst, nou, godsdienst en geloof, maar praat nie van godsdienst, echte en suiwer godsdienst voor God die Vader, dankie, is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan, en om jou skoon te hou van die besmetting van die wereld. Om daar te wees vir weeskinders en weduwees, vir mense wat swaar kry, vir die randfigure, vir die mense wat swaar trek, wat natuurlik, is seker nie nodig is om te sê, dis net weeskinders en weduwees wat swaar kry en deur moeilike omstandighede gaan nie. Om daar te wees vir mense wat regtig dalk die Here nodig het. Gaan wees jy aan in die voete, hou jou oor op die grond, luister na wie dalk iets nodig het, materieel of dalk net te drukkie. Ok, ons dra maskers, is COVID, so vergeet ek jy dit gesê. Ek terg maar. Maar hou jou oor op die grond. En dan die laaste deel, en om jou skoon te hou van die besmetting van die wereld, daar is een moeilike een. Want my vorige probleem wat ek genoem het aan die begin van die preek, wie van ons is sonder foute? Ons is goed geskape, hoor ons in Genesis ook. Heer het ons goed geskape. Maar ons het ons foute, want ons het vrye wil. En ons vrye wil maak het ons somtijds doen wat ons wil. En wat vir ons lekker en goed is. Want ons dink het maak ons gelukkig. Maar om af te sluit mee wil ek die frase net of die stelling net maak om te sê, wanneer het gaan oor om geluk te vind in iets wat ons dink ons gelukkig gaan maak, dan mis ons die punt. Heeltemal. Want die wereldse geluk is niks in vergelyking met die liefde van God nie. En die gehoorsaamheid teenoor die Here, ek voel ook, en as ek so ook lees na die tekst, het lyk vir my, ons leer dan iets meer en meer van God. En hoe meer ons van God leer, hoe meer leer ons van liefde. En hoe meer ons van liefde leer, hoe meer geluk is daar. So vir gelowiges gaan jy nie permanent gelukkig wees, omdat jy gehoorsaam wees, want jy gaan net bevorderings kry, en jy gaan net geen verkeer hê op pad werk toe nie. Nee, het werk nie so nie. Dan was allemaal nou vandag gelowiges, want dan is ons nou een omkoop story, as ek het met respect mag sê. Jy gaan geluk vind in wat jy doen, wanneer het vir die Here is. En het gaan moeilik ook wees. As jou gawe is om lofprys en aanbidding te lei, dan gaan dalk kere wees wat jy bietjie moeg is, of wat jou keel seer is om, en moet sing. Ek weet nie of jy die aanklank kan vind daarby nie. Of dan gaan oggende wees wat jy net moeg is, en gaan sukkel om te preek, want die stem is moeg. Maar hoe lekker is nie om die Here te dien nie. Want jy dien nie jouself nie, jy dien een baie groot God, jy dien jou skepper God. Amen. Kom, sluit die oë en dan bid ons saam. Here, dankie dat u vir ons so lief is. Here, dankie dat u vir ons geleenthede gee
waar ons u kan dien. Heer, ek wil vraag dat u ons sal seën met insig en wysheid, dat hierdie geleenthede wat u vir ons gee om te dien en gehoorsaam te wees, help ons dat ons daardie geleenthede sal raak sien. Seën ons dan met die braafheid om daardie geleenthede aan te gryp. Seën ons dan met die passie om na die braafheid dit volstoom aan te pak. Want Heere, ons doen dit nie vir onsself nie, ons weet, u roep ons om u te dien en die wêreld te dra. Want Heere, ons is geroep om 'n lig, om van die lig te getuig, om hoop in die wêreld te bring. Heere, dankie dat u vir ons lief is, al maak ons foute, al dien ons soms onsself, en Heere, ek vra dat u ons nooit ooit sal verlaat nie. En ek glo ook, u sal nie. Dankie. Ons vra dit alles in u naam. Amen.